Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd en ja, is lekker, is 'n voorreg dat jy saam is. Ons het 'n nuwe onderwerp begin wat vir 'n hele paar weke gaan aanhou en dit is oorwinter in die Psalms. En kom ek sê net vinnig, ons hanteer nie elke psalm nie, ons kan nie, maar so nou en dan een of twee verse uit 'n psalm uit, dan kan ek vra wanneer ons dit doen, as ons klaar is, wil jy daai hele psalm gaan lees nie? Een of twee verse is nie genoeg kos nie. Dis soos 'n ryskorreltjie of een chippie of so. Jy moet die hele steak gaan eet. Jy moet die hele bord kos gaan eet. So gaan lees die psalm op jou eie tyd, die hele psalm deur. Ons is by Psalm 5 vandag. En ja, kom ons gaan kyk Psalm 5 vanaf vers 3 tot 4. Hy sê: "Slaan ag op my noodkreet, my koning en my God, want tot U bid ek. Here, in die oggend hoor U my stem. In die oggend lê ek my saak aan U voor en wag." Ons het baie gepraat oor hoe belangrik is elke oggend, né? Nee, om elke oggend die as uit te vat van jou altaar, om elke oggend stil te word en jou oefeninge te doen. Ons het gepraat van oefeninge soos die woord koffie en fire en ja, die laaste, kan ek sê, 6 maande, ek weet nie hoe lank nie, 7, 8, 10 maande of so, praat ek oor en oor oor die beginsel van bou jou altaar elke oggend. Waar leer ek dit? By Dawid. En was hy 'n man, suksesvolle man? Was hy 'n goeie besigheidsman? Was hy 'n goeie strateeg? Was hy 'n suksesvolle ryk ou volgens ons term? Ek dink hy was redelik oukei in sy verhoudings. I mean, meer as een vrou gehad, is bietjie moeilikheid. Baie kinders, maar sy kinders het oorgevat by hom. Ja, daar was baie familiedrama, maar was hy 'n merkwaardige mens? Verseker, né? Nee? Maar hier lê sy geheim. Elke oggend, Here, lê ek my saak voor U neer. Elke oggend hoor U my stem en ek roep na U, my koning en my God. Mens, ek weet nie hoekom dink ons, o, net pastore hou elke oggend stilte tyd. O, net predikante moet, net fanatiese Christene hou stilte tyd en Bybelstudie. Ek's 'n besigheidsman, ek's 'n sakeman, ek's 'n leier, ek is 'n dit, ek is 'n dat. Die grootste leier in die geskiedenis, die grootste sakeman, die grootste weermag oorlog fighter, Navy SEAL, kwadraat, sterkste ou wat jy aan kan dink, was Dawid. En hy het elke oggend hierdie geheim gehad. Ek het al vir jou vertel, daar's 'n boek, The 5 AM Club. Dis boek geskryf oor al die mense wat so suksesvol is, maar wat in die oggende hulle oefeninge doen. Hulle roetine het. Mens, elke oggend. Dankie dat jy inskakel. Dankie dat jy elke oggend stil word saam met my. Dankie dat jy elke oggend besluit Bybel lees, bid, kom by die Here uit, dat hy sy stem hoor, laat hy weet wie jy is, wat is jou sake, wat is jou to-do list. Ek en jy gaan nog jare hieroor praat. Hoe dit ons lewe verander het, hoe dit ons gesinne verander het, hoe dit ons besighede verander het, hoe dit alles in ons lewe verander het vandat ons elke oggend met die Here praat en hy ons stem hoor. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot, kan ek sê, nugget, goudstuk van waarheid wat U in ons gemeente, in my hart en in soveel van ons se harte laat val het. Elke oggend bou ons ons altaar. Elke oggend hoor jy my stem. Elke oggend wag ek. Dawid sê hierso, en ek wag, luister ek. Luister ek dat U praat. Luister ek dat U instruksies gee. Luister ek dat U die planne maak. Here, help ons. Gee vir ons krag, dissipline om elke oggend in liefde, in teenwoordigheid, in intimiteit tyd met U te spandeer. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.